This is cliffcentral.com. Welkom by die Klipkouer Spotgooi. Klipkouers, waar ons elke week met Afrikaner entrepreneurs en impakmakers gesels ten einde die beste praktiese besigheids- en lewensadvies met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Basson. Hallo Klipkouer, hoe gaan het met jou? Ek hoop het gaan sommer baie goed hier, so is lekker vrijdag in die, terug in die Klip Central. Dit is die verkeerde klem, Klip Central Atelier. En ek wil net dankie sê vir my borge, Exa, wat hierdie episode moontlik maak. Gaan kyk een bykie, ek het een baie lekker onderhoud met die manne met Lochner en Elikus en Tian gehad, die manne van Exa onderhoud. En wat hierdie ons doen in die hete dop is, hulle vat groot maatskappye en hulle verbeter die processe en systeme drasties, en dan gebruik hulle Salesforce. Nee, Salesforce is nie net een sales tool nie, maar om die proces en systeme te bestuur. En op huidiglik genereer hulle vir hierdie maatskappye 30% plus, so met ander woorde minimum 30% groei per jaar met besparings en natuurlijk net doodgewone streamlining. So dankie vir julle ouwens, dankie vir julle ondersteuning en baie geluk met die nieuwe groot contract met Metalstal. Dan is het my heerlik om in die atelier te hee. Leilani Kieter van Date Night SA. SA. Hallo Jock. Hoe gaan het met jou? Nee, altijd goed, dankie met jou. Lekker, maar jy is net, ek het nou al een paar keer met jou gesels, jy is nie een vreemdeling vir die atelier nie, jy het ook, ek weet, soos Casper de Vries, en ook net een shout-out vir Casper en sy show wat hy hier het, gaan kyk een bykie, ek weet nie van jou, die luisteraars, kyk een bykie na die Klip Central pot gooie, maar jy was onlangs ook op sy show gewees en so aan, en jy is een straalkie, ek bedoel, jy kom altyd die in larger than life, en ek moet sê, alles ek dik back as ek jou sien, smile ek daarna. Ek weet nie wat te sê nie, behalwe baie dankie. Die lewe is heeltemal te kort om dik back te wees. Ek moet net sê, hoekom is jy so happy? Wat drink jy? Weet jy, ek is happy geboren en ek dink dit help laat my naam beteken sonneblom van, weet, hemelse sonneblom. Rara? Ja, rara. Hemelse sonneblom, en dan sit jy nou met die Klip Central achtergrond so geel is, net so dis nou heel die sonneblom. Ja, so ek dink ek is maar geboren met dit. Dis interessant. Hoor jy maar so gepraat van geboren, ek het nou lekker voor die tyd, as het nou gelag, want ons het bewerkstellig, ons is dieselfde generasie, ouderdom, en ons is Tappet, maar jy is een groter Tappet. Ek is my juffrou Tappet, ok? So vertel die Klipkouers een bykie meer, waar het jy groot geword, dit is vir my baie snaaks, en ek sê het met respect, en dan vertel ons ook een bykie meer van Date Night SA, maar gee ons een bykie achtergrond. Ja, ek ken nou myself een trotse Danville diva, want ek het te lees in die lewe, dis nie waar jy vandaan kom, dis rechtig waar na jou pad is. En die mens moet glad nie skaam wees vir waar jy vandaan kom nie, want quite frankly kan jy dit nie help nie. Jy weet, dit is jy nou op eerlik of op ernstige punt daarna moet kyk, dis iets waarin jy kan, weet, of verstaanbaar, dis nie jou keuse gewees, jou is daar, jy het jy daar groot gemaakt. Maar hiervan 18 tot 21 geraak het, bykie jou eie keuse. Jy weet, dit is nou kan nie meer dit die rede gee nie. Ja. Maar soos ek nou vir jou gesê het ook, ek is regtig waar baie trots waar ek vandaan kom, want ek het dinge gesien en gedoen, jy weet, ek is baie streetwise. En ek dink dit is hoekom ek ook goed doen in besigheid, sonder om arrogant te klink, want ek het te baie gutsy geaardheid, en ek is nie so my bang nie, en dit speel die oor ook groot geworden, en ons nie tyd om bang te wees nie. Jy weet jy met die brandewijne gooi. Die viervinger brandewijne. Dit is actually te grappie. Maar ja nie, so ek kom van Pretoria West af, ek noem myself 'n Danville Diva, en ek is baie trots daaroor. Sê gou vir my, nee, en ek, so Pretoria West, ek weet van die Klipkouers wat nou, dalk, ek weet nie, Kapenaars of Vrystaters is, ek weet, daar is altyd die Danville grapies gewees, so mense het altyd, weet, het afgelei, en ek bedoel, ons het het baie in welkom, en ons het nie die voorreg om vir Danville te gelag het nie, want daar is baie grapies, denk ek amper meer grapies van Welkom Tappets, maar wat is die story van Danville? Wat het in Pretoria West back in the day,
Wat is geskiedenis? Hoekom is Pretoria West, Pretoria West? Is dit gekoppel aan Eyskor? Wat is die storie daar agter? Hoekom het dit eventuele of sal ek sê is dit nou die taver deel van die stad reputasie? Ek gaan nou nie probeer slim klink nie, want ek weet glad nie wat die geskiedenis daarvoor is nie, maar ek in my logika sê net vir my, dit is soos enige plek reg oor die wêreld eintlik. Weet, jy het in Amerika gebly in land en ek het in Amerika gebly. Mense verarm 'n plek en ongelukkig dan word die stigma daar gestel. So ek dink dit is maar wat gebeur met Boksburg, Benoni, Brakpan, Welkom. Ek ken nou die Brixton, dink ek in die Kaap, Parel, jy weet, dit gaan maar oor die tipe mense wat op 'n sekere plek land en dit trek dieselfde tipe mense en dan raak dit maar net 'n armer plekkie. En maar partykeer kry van die beautifulste mense daar, die slimste mense, die rykste mense, jy weet in kennis en so aan. So veel as wat ek eintlik nou grappies maak oor, raak ek ook aan 'n kwaad om met jou eerlik te wees as mense altyd lag, veral as mense die mense daar kritiseer. Weet ons almal het grappies. I mean by all means, ek like 'n goeie grappie. Maar moenie 'n karakter noodwendig afkraak of nie 'n kans gee omdat hulle van daar af kom nie, want you could be so wrong. Jy weet as jy daai persoon nie sien vir wie hulle regtig waar is nie, jy weet soos om met jou eerlik ook te wees in my 20s was ek nogal insecure oor waar ek vandaan gekom het, want in Pretoria, soos hulle mis in weet Pretoria praat. Ja. As jy daar met braai of iemand sê waar jy vandaan kom, dan is dit jy word sommer onmiddellik dismis. So ek het baie harde klippe gekou, regtig om vir myself uit te staan, op te staan, jy weet, om te sê, hoorie, maar sien my raak vir week is, wat ek het om te bied. So moenie my judge oor waar ek vandaan kom nie. So ja, ek het ongelukkig nie die geskiedenis daarvan af nie, maar dit is maar jou laar inkomste groep mense, dit is maar waar daar altyd karre op bakstene is en 10 honde en 20 snotneuskinders, jy weet. So, dis dit. You cannot change it. Verstaan jy? So, die geskiedenis daarvan, ek dink dit gaan so bly. Ja. Dit gaan nie verander nie. Sjy, met raak eintlik net erger. Sê vir my maar nou die belangrike ding, en jy is reg. Jy weet, jy so sê, don't judge a book by its cover. Ek wil sê, hoe durf jy? En ongelukkig is dit iets wat, ek dink selfs, al die jare in Engeland, jy weet, mense praat altyd in Engeland van the glass ceiling. Nou, ek weet nie of ouens al daai term gehoor, glass ceiling in Engeland, rasisme is minder in Engeland, maar wat, soos ek altyd sê, alive and well is in Engeland, is klassisme. En die glass ceiling is precies dit. Jy dink, jy sien die hoogste echelon, jy kan die hoogste sport bereik, maar jy gaan net tot op 'n sekere plek, gaan jy iets stamp met jou kop, en jy gaan nie kan sien, maar jy kom nie daar verby nie. En dit is daai wat hulle noem die old boys club. Weet, ek het altyd gesê, ek wonder wie bestuur Engeland, want ek kyk, weet, 14 jaar daar het ek altyd die gemiddelde op straat, is ek jammer, jy weet, hy was nie, daai is nie vir my die Brit wat so dinamiese land kan bestuur nie. Ja. En het later toe kom ek agter, wel, dit is maar die ouens wat uit Oxford kom, uit Cambridge, uit daar sekere, as ek sê, is 'n old boys club wat vir jou geleenthede oopmaak, en nie altyd nie, maar gelukkig, nou wil ek, en daarby wil ek aansluit, is dat entrepreneurskap 21ste eeuw, ek dink het breek daai klassiste, soos kyk soos Mark Zuckerberg, jy kyk nou sekere entrepreneurs, groot entrepreneurs in die wêreld, is nie ou geld mee nie. Dis ouens wat in 'n garage, Jeff Bezos, rykste man in die wêreld, garage ookie. Exactly, I raise my case. Weet, en daar is nou presies wat vir my opwindend is. Want hulle is honger. Hulle is honger, en hulle verander die wêreld, maak die wêreld 'n beter plek. So, en die lekker ding is, dit maak jou vel dik. En ek dink dit is soos jy sê, in die goeie sin van die woord. Jy weet, jy is tawer van waar jy vandaan kom. Ja, so. Ek sal dit vooral vir niks nie. En weet jy praat nou van entrepreneurship. Ek kom glad nie uit 'n huis gesit waar my ouers entrepreneurs was nie. Glad nie. Maar ek het net nog altyd hierdie ongelooflike vuur in my gehad, né? I like the good things. Ek het, weet, soos, I mean, 'n simpel voorbeeld was een van my goals toe ek jonger was. Ek wil nog altyd 'n brood kon koop by Woolworths. Rarig. Dit was vir my 'n goal. En dit kan vir baie mense stupid klink, né? Maar dit was vir my so amazing toe ek my eerste brood by Woolies kon koop. Ek het dit gemaak. Ek made it. Yes. Weet, soos almal het baie simple goals. Jy weet, soos ek het hierdie ding ook oor toiletpapier. Omdat ons het nie breed gehad nie. So, daar was altyd net geld vir daai dun toiletrolle, né? Ek haar hy goed. En tot vandag toe, ek sal eerder die kos op my tafel of op my bord hê, maar dan met double ply toiletpapier in my huis wees. Want super soft. Hierdie Darwel Diva,
Moet double ply toiletpapier. Ek sê my Wilhelmus brood en my toiletpapier. So ek wil nooit vir ander as 'n persoon, weet, ek wil nooit iemand hier in Lissie se persoon die sin raak nie. Ek wil nog steeds vir die altyd vir soveel as wat ek nog gaan suksesvol raak en nog meer suksesvol raak, wil ek nooit vergeet waar ek vandaan kom nie. Nooit nie. En dit moet altyd vir my gaan oor die klein dingetjies. Ek wil altyd daai ek hoop in myself ek behou dit, jy weet, om daai eienskap te behou. Verstaan jy wat ek vir jou probeer sê? So as ek vir my ma R100 gee vandag, nê, Jock sê ding dis R10,000. Vir my is R100 nie noodwendig baie geld nie. Jy weet, maar sy hou my humble. Jy weet, en daarvoor is ek baie dankbaar. Dis so belangrik. Ek's mal oor jou voorbeeld. Ek bedoel, daai is my verskriklik inspirerend en kragtig. 'N Brood en Woolworths. En dis weer eens soos jy sê, mens, en ek bedoel dit is ek het net gister weer die gesprek. Was eergister het ek gesprek gehad. Ek weet nie ding met wie was dit. Waar was ons gewees? O, dit was hierdie pel van my wat nou Walter as jy luister, jou skerminkel. Hallo Walter. Hy's aan Tanine, hulle was hier week hierso. En toe die aand lank geraak. En maar net met, toe praat ons oor oor rykdom. En dit is daai klassieke ding van dit is nie hoeveel jy verdien nie. Dit is hoeveel jy spandeer. En ons en natuurlik as ek sê dit help nou nie jy verdien R1000 'n maand nie. So natuurlik gaan dit hoeveel wat is daai ons aanvaar is bo die broodlyn wat jy verdien. Ja. Maar dit kom terug na hoeveel spandeer jy van daai geld. En ons het dit is 'n universele fenomena nê. Hoe meer jy verdien, dat jou inkomste, soos jou inkomste groei, groei jou spanderingspatrone en jou uitgawe groei saam met dit. Mm. En ek dink dis waar jy sê waar jy die waarde van 'n en dis my punt. Jy verloor die waarde van 'n Woolworths brood. Ja. Want of soos jy 'n student was en jy kon nie daai Woolworths brood of wat ook al kom bekos en later raak dit tweede natuur en ek dink dit is waar mense hoe kan ek sê perspektief verloor. Jy vind dit selfsprekend. Korrek en dis waar arrogansie en trots inskop dink ek en ook wanneer jy ook onnodig net nie ek dink so vinnig jou rykdom kan ontwikkel soos jy andersins sou kon nie. Ja, dis waar dan vir jou addisionele vryheid. Maar net omdat ek wil nie te filosofies raak nie. Ons het nou net oor tap, ons is tappers hier, so ons kan nie filosofies raak nie. So, vertel my nou so van Danville af en hoe het jou pad toe nou gestap tot hierso met Date Night SA en dan sal ons 'n bietjie dieper ingaan oor wat hier aan die gebeur is. Ek dink is fenomenaal waarmee jy besig doen. Ek wil sê hoekom dit fenomenaal is vir my ook. Want jy maak die wêreld 'n beter plek terwyl jy rand verdien. En ons gaan daaroor uitbrei. Dit is vir my baie belangrik in my besigheid, veral met klipkouers ook. Ek wil die wêreld 'n beter plek maak. Maar weet jy wat ek wil 'n rand verdien in die proses. Totally. So vertel ons 'n bietjie meer. Wat het van Danville af toe gebeur? Ja, nee, kyk, ek is regtig een van daai mense soos ek nou net gesit. Ek kan jou lank besig hou hoor. Ek het al alles gedoen van rose verkoop om net gou 'n storie oor dit te vertel. My heel eerste werk was by die departement van finansies daai jare toe verander dit na staatsbestuuring toe. Toe die dink dit was Barnard wat toe die minister van finansies was. Dis nou in 91, né? Nou 91 het ek matriek geskryf. Barnard. Nou dis daai jare. Yes. So daai 9de Desember 1991 sal ek dit seker nooit vergeet nie. Baie jong mense het gaan vakansie op Margate. Ek moes werk want jy weet daar's nie nou tyd vir vakansies nie. En ek het al actually begin werk voordat ek 15 jaar oud is. Ek by KFC gewerk, ek het by OK Bazaar gewerk, by ouers kon ons nie vir ons sorg nie. Weet, want ons het nie so breed gehad nie en ek het myself met die skool met die geld wat ek by die OK gemaak het deur matriek gesit. So ja, ek het matriek, net vir die rekord, ek want baie mense vra my, so het jy matriek? Moet jy homself betaal? Ek het hom betaal. Hey. Ek het daai pampier. Ja, so ag toe ek by die departement van staatsbestuuring begin en daar het ek myself maar opgebou en daarvan af het ek dit regtig als gedoen. Ek het by Tuttle Sports gewerk vir 4 jaar lank, jy weet, ek het ongelukkig nooit gaan swat nie, want daar was nie geld vir dit nie en my punte was nie altyd die beste nie, okay? Om eerlik te wees. En ja, weet jy wat, ek sê altyd die 4 jaar by Tuttle Sports was vir my soos universiteitsjare. Daar ek geleer van hardcore sales, hoe om objectives te hanteer, hoe om 'n besigheid te run. Ek het so baie by Tuttle Sports geleer. Maar dis daai public face in jou Precies. jou kliënt kyk jou in die oë, ja, nê? Ja, dit weet geen marketing kursus of 'n sales kursus of 'n jy weet graad gaan daai goed vir jou leer nie. Yes. So en dit was in Sunny Park, jy weet in Pretoria gewees. En van daar af het ek maar 'n bietjie rondgehap, so 'n jobs gedoen. Ek was toe baie lank en dis vir 7 jaar in retail gewees wat ek store managers was of 'n store manager by verskillende winkels was. Daar het ek ook weer eens baie oor besigheid geleer, jy weet hoe met jou mense te hanteer, jou kliënte, daai tipe goeders.
En ja, ek het by Primedia Broadcasting begin werk, vir 6 jaar daar gewerk, wat ek sels gedoen het in direct. En ek wou eers in die werk gevat het, ek het gekry, maar toe deelt ek myself, shit, gaan ek genoeg, weet, maar gaan ek goed genoeg wees. En toe het ek my vorige manager gebeld en al wat hy vir my gesê, Lelani, you are perfect for it, doen het. En ek het dit toe gedoen. En dit is die beste besluit wat ek seker in my karier geneem het. Baie goeie geld verdien, blootgestel gewees aan 'n ander lewe. Weet, ek sê die girl van Pretoria af werk, ewe skielik in Sandton, verkoop brands as 94.7, werk so met Jerry Mansfield. Sexy brand, sexy celebrities. Ja, dis is a wow. Ek sê altyd, dit is ook toe ek nog dik ooghare gehad het, jy weet. Want ek het nie beter geweet nie, met my Uno firekie, my Mr. Price pakkie, my dik ooghare, kom ek, Jobek, I'm ready, jy weet. En toe kon ek glad Engels ook praat nie. So, weet, I can like to be working here. Let's does this. Ja, we gave. So, ja, en toe begin ek daar te werk en dit was regtig 'n baie lekker werk. Ek het baie weer eens daar weer baie geleer oor media en ad sales en weet my manager Andrew Cooper het vir my regtig gesê hy het nog nooit so tenacious salespersone moet soos ek nie. Ek is wat jy noem 'n bulldog in sales. Maar kom ek wil net vanaand, ek weet die rede val. Dit is iets wat ons voor die tyd bietjie toe ons het gechat het. Jy is nie bang om te vra nie. Kyk, behalwe dat jy sê in verkope, die meeste verkoopse ouens vra nie vir die besigheid nie. Nee, dis een deel, as jy nou 'n sales les 101 hierso, moet nie vergeet om te vra vir die besigheid nie. Ouens, dames, maar jy het daai dik vel of daai vra, vertel die klipkouers waar dit vandaan kom, nee, want daar is ook, sonder dat jy bewus was, nee, van wat Jannie gebeur was. Ja. Toe jy jonger was. Ok, dankie, laat ek het kan share. Ja, so toe ek jonger was, het my ma altyd, want sy het maar een baie sagte hart, dan sy vir mense geld geleen. En dan hierteen die einde van die maand, wat hulle moet terugbetaal, dan doen hulle nie. Dan sê sy vir my, ek moet. Kyk, Jacques, dan wil ek doodgaan. Jy weet, dan moet ek al staan en sê, ach, tannie, my ma wil is lief al 20 rand terug. Okay. Kan tannie dit terug, jy weet, dan tel hulle sop stories. Dan sê ek het, nee, my ma wil hy geld hee. Ja, dit is... Ja, so... Niklas sê, dit was obviously nie... Maar jy het jou van gehou nie, dit nie... Ek het niks van gehou nie. Gemakkelijk, was dit was my aaklig, ja. Jy weet, rechtig, I mean, ek was laarskool of hoorskool, dit was rechtig nie vir my lekker nie. En ek dink, soos ek sê, as ek terugkijk nou daarna, jy weet, my ma het my onbewus iets geleer eintlik, maar sy het my geleer om op, jy weet, soos in, ek vat nie verantwoord, ek soek aan geld, ok? Ja. En ja, so dit het my regte waar daai ding geleer van vra. As jy iets wil hê in die lewe, vra vir dit. Want wat weet jy wat s'ie ding? Mense is bang om nee te hoor. Ek verkies eerder 'n nee as wat iemand my rondneek. Veral en selfs, weet dis nogal 'n raad wat ek weer vir marketing managers kan gee of as iemand jou kom sien oor 'n produk. As jy weet jy gaan dit nie koop nie, sê nee. Moenie aan 'n persoon 'n lyntjie hou en sê hoorie, I'm thinking about it of jy weet wat ek al. Sê reguit, weet jy wat, jou produk is nie vir my nie, baie dankie. Want it's never personal. Yes, yes. Verstaan jy, mens voel so vinnig gevind het, as iemand sê, nie, maar hy het nou nee gesê. Dit is nie oor jou nie, jou produk is nie reg nie, hulle dalk die begroting nie, hulle strategie is anderste, so moet nie al so persoonlik vat nie. Verstaan jy, ek het jare terug het ek gewerk vir Nashua, ok, my salaris was 1500 rand, ek kon net my flippin kar betaal het. Dan staan, gelaai ons af, dit was nogal snaaks, gelaai ons af en daar in Watloon, Pretoria, nou, op die hoeken nou, dan moet jy nou blokke loop, dit is nou voor 1994, so toe mag jy nog so by mense net aanklop. Cold calling, letterlik. En ek sê nou spesifiek 94, want mense is nou wegjaag en dan vloek hulle en sê, ons is julle, mag jy nie aankom nie, en skreeu hulle op jou, jy weet, arme mense so, jy nie hartjie kom sit, jy weet, dan moet jy nou aan hulle faxmachine of 'n fotostaatmachine verkoop. Jy weet, toe het ek nie regte geld gehad nie, nou draak hier die skoene, en dan gooi jy poeier in, want anders vrot jou voete, ok, en dan soos jy loop, en dan sien jy net die wit poeier die hele tyd, ne? Verstaan jy? So, I've done that. Ek het die hardste, ek het regtig hard. Jy het jou special ingeboude special effects. Ja, exactly. So, ek ken van hardcore selling, regtig waar, I've done it. Maar ja, dit is nogal 'n les wat ek vir mense wil leer, is moenie heeltyd bang wees nie, want jy overanalyse het, jy praat jouself uit, ja, maar wat van as die mense nie sê? Dit is ok as hulle nie sê. Ja, ja. Ek kan dit nie meer klemtoon vir jou, hoe belangrik het is nie. Maar miskien sê hulle ja, het jy al daan gedink. Verstaan jy, dit is soos, ek kan vir jou, ek het jou bijvoorbeeld 'n paar keer gevra, weet ek wel graag op die show kom, en jy het ja gesê. As ek myself daar in my kop oor en oor gedink het, jy is dalk van, wat gaan Jacques dink van my, en dalk is ek nie reg vir die show nie, of ek gaan nie. En weet jy die net so, om daar, hoekom ek bly as jy my gevra, want ek sou nie, want wat hier, ek het voordeel uit wat jy doen, dit wat ek hier vandag leer, dit wat die klipkouers gaan leer,
hulle gaan Bada byvind en ons dit sou verlore gewees het as jy nie met my kon gesels het nie. So dankie dat jy vir my kon vraat, want ek wen ook in die proses. En ek dink dis die ander ding ook, nee. Dit is so half en ek dink dis daai en ek dink soms ouens wat dalk nie hardcore sales georiënteerd is nie, maar dis ook en jy weet nou waarvan ek praat, wat daai houding van is, ek gaan vandag jou lewe vir jou beter maak deurdat jy hierdie produk koop, nee. Ja, daar's ook 'n element as jy nie daai houding het van maar as jy nie dit kan glo nie, as jy nie werklik glo jou produk gaan 'n ou se lewe of besigheid beter maak nie, dan is ek jammer, jy staan reeds op die agtervoet. En dis hoekom jy kan nie net moenie net 'n sales job fight for the hell of it nie, want as jy nie glo in wat jy verkoop nie, gaan dit jou dit gaan jou op die agtervoet sit. Mense sens dit. Dis baie belangrik wat jy nou sê, people buy from people. Weet is daar een lesjes en dis wat ek ook nou actually nou nog wil gesê het oor Prime Media en al die werke wat ek al gehad het, né? Elke werk, van staatsbesteding tot by Spectacle Wear, tot die roos wat ek verkoop het, tot, maak nie saak wat ek al ons gedoen het, jy vat iets van elke werk af. Jy weet, my admin is goed vandag oor my eerste werk, my, jy weet, jou communicatie met kliënt is weer goed oor die, my werk by Nash. Verstaan, elke werk, jy leer jy regtig waar iets. Maar die belangrikste ding wat ek by Prime Media geleer het, en hulle dit vir ons gesê, voor daai marketing manager besluit, want hy het klaar besluit op die radio doen, maar hy gaan nou besluit, koop hy by Lelani van Maaiveld, of by Susan van Jacaranda. Nou is het 'n people's ding. Yes. En dis waar sincerity inkom vir al met salesmense. Wees eerlik, moenie 'n bullshitter wees nie. Moenie empty promises maak nie, want mense tel dit op. En vir girls wat ongelooflik mooi is, ne, moenie staat maak net op jou looks nie. Looks is great. Tot op 'n punt, tot jy jou mond oopmaak. Want dan, kliënt, hy gaan nie sy 50.000 of 10.000 of 2.000 rand spandeer, as jy nie weet waarvan jy praat nie. Verstaan nie, it's nice to look at, but that's it. Yes, verstaan yes, nie yes, wat ek jou sê. Yes. So, ja, daar's, ek dink, sincere salesmense doen altyd baie, baie goed, vir alles jou produk ken, en die gloor aan. Ek het eintlik al vergeet van hierdie werk wat ek gedoen het, ek het op 'n stadium toe ook van Amerika afgekom het, want ek het 6 maande in Kalifornië gebly, het ek vir 'n FMCG company gewerk, Fast Moving Consumer Magazine. En dis die eerste werk wat my ooit weggejaag het, okay? Rarig. Want ek het die ou aangevat. Kyk, ek's bietjie van 'n ek weet, the force is very strong on me, okay? Ja. Ek het die ou aangevat want ek het verby sy stoorkamer geloop, toe sien ek maar hulle distribueer nie die magazines nie. Toe sê ek, maar ek kan nie produk verkoop wat nie regtig uitgaan nie. Ek kan nie voor 'n kliënt sit en jok nie. Ja. Want dit met my naam. Yes. En obviously het hy nou, weet, he was very offended. En ja, ek het my werk verloor. Hoekom het die tydskrif uitgegaan? Van dit kos geld om te distribueer. Ek sien. Die sales van ads kom nie in nie, verstaan nie. So, sien, nou moet hulle... Ja, so jy moet ook maar seker maak, sure. Weet, vir mense daar buitenkant wat sales, en maak seker jy verkoop 'n goeie produk, 'n reputable produk, want al is dit net 'n kort termyn van jou lewe, dis jou naam wat daarmee gaan, want wat doen sales mense? Enige, of jy nou real estate doen, sodra jy van een company gaan na 'n ander company toe, jy bel die mense wat jy ken. Is dit nie? Dit ons is doen dit. So waar. So as jy nie goeie naam vir jouself opgebou het nie, kan jy vergeet, jy kan, dan moet jy uit sales uitkom immediately. En dis genuine, en ek, as daar een ding is ook wat my, die manier wat ek groot geword het, en my pa vir my lang terug geleer het, ne, is jy moet altyd na jou naam kyk. Jou naam is baie, baie belangrik. So verhoudingsbou is vir my nogal 'n top priority. Ja. Maar daai is so belangrik, en ek het gister hieroor gepraat, met twee pelle. Hallo Kobus, hallo Gerard, ek hoop julle flip en wil luister. Die, oor netwerk, en netwerk is ek haar die woord, netwerk, want dit is 'n eendimensionele definisie. Netwerk vir my is verhoudinge. Dis verhouding. Ja. En ouens ook, daai wat ek vir ou sê, as jy dink jy daag op, en ek het hieroor geblog, ek het al hieroor gepraat, moenie dink netwerk is jy en jou besigheidskaartjie, jy daag op by event, en maar dis 95%. Ek vind dat gewoonlik die 5% van jou is wat actually daar die beursie het om wel met jou besigheid te doen, word so afgesit deur die ander 95% wat daar instorm en besigheidskaartjies in hande indruk. En ek bedoel, dit is vir my ongelooflik om dit te sien, en ek het dit al 'n paar keer met my in Suid-Afrika gebeur, waar ek letterlik 'n ou kom na my toe, hy skud my hand, druk sy kaartjie in my hand, en nou wat nou? Ja, maar jy gee my nou 'n goeie besigheidsidee. OK. Ons moet mense educate hoe om te netwerk. Wel, daar is, die ouens weet nie. En is weer eens, en wat ek gister vir Gerard en vir Kobus gesê het ook, dit gaan oor verhouding, dit gaan oor gesels met mense, en nommer 1, los jou ek gaan nie eers met besigheidskaartjies na plekke toe nie. Soms voel ek so 'n bietjie, maar weet jy wat, ek's nie daar om ding in jou hand te stop nie, ek's daar om twee goed te doen. Ek's daar om
te luister, want ek leer altyd iets as ek met mense gesels. Nommer 2, as ek ergens daarom te kyk hoe ek kan help. En dit is nie een foefie wat ek kies, so. Dit is werkelijk my houding. En dit is waar ek die belangrikste verhoudinge ontwikkel het tot dusver, dis waar ek geld eruit gevloei, maar weet jy wat, dit gaan oor die verhouding. Precies wat jy nou gesê het. En as jy kan het sales noem, jy kan het netwerk, dit het niks nie. Jy is jou brand op die absoluut, dag. Absoluut. Ek is Leilani, date night, maar ek is Leilani op ander van. Mensen koop by Leilani. Die feit dat ek date night het, of van buitsakke gehad het, of Primedia, verstaan jy wat ek bedoel? Mensen koop by my op die ander van die dag. En nie omdat ek oulik is nie, dis omdat ek purely passionate is oor die product wat ek verkoop. Dit gaan glad nie eindelijk oor my geaardheid noodwendig nie. Ek dink dit het baie te doen as ek nou vir myself een pluimpie moet gee, is ek is een baie eerlijke bezigheidspersoon. Ek is baie eerlijk in wat ek sê en doen. Jy weet, as ek, soos ek het aan een page We Love Pets South Africa, en ek het competitie geran, wat ek vir mense een lekker naweek weggee, na petvriendie plek toe, en ek het een post gemaakt om te sê hulle met een foto post. En toe het een ou nou gaan video post, en ek het oor die 3000 entries gekry, kan nie glo amazing het is. Jo. En ek was bykie dier die slaap, toe ek die wenner trek, en ek nie besef ek trek een wenner wat die video het nie. Toe twee mense my nou gaan uitel oor dit. En toe het ek na die tijd net vir hulle gesê, ek is baie jammer, want ek het toe af owned up, verstaan? Toe sê ek vir hulle, ek is jammer, dit was een honest mistake wat ek gemaakt het, om weet, een video te trek in plaas van een foto. Ek het toe weer een wenner gaan trek wat een foto is, ek het met die persoon wat die prijs vir my gereel het, sy was so amazing, sy het my gesê, ek kan maar vir al twee mense prijs gee, maar dit is daar eerlijkheid, verstaan jy wat ek bedoel? Own up, weet ek het een fout gemaakt. En ek het vir die persoon gesê, baie dankie, want ek het eindelijk nou een les geleer. Volgende keer gaan ek seker maak my pauze sê, foto of video. Yes, yes. Verstaan nie, daar so, ek kan my al die gewippera oor en so, maar, okay, ek het nou les geleer, baie dankie. Verstaan nie wat ek bedoel, jy weet, so, ek dink dit is, ja, dit is iets wat ek... En dit, jy is reg, ek het hierdie thema, ek het geblog al oor hierdie week, snaaks genoeg, en het as gevolg van my onderhoud verlede week met Fransjo van Niekerk, nou, weer eens Merta, Mergan Foundation, hierdie ouwens sneek nie rond wat integriteit en reputatie aan betref. En teendeel, ek weet nie van maatskappy en persoon wat sekerlik hoër integriteit het nie. Maar dit is weer eens hoe jy own up, soos jy sê. Ja, dit is jy, wees eerlik en as jy fout gemaakt het, maar om doekies om te draai, wat ek ook geblog het ook. En ek is jammer, ek gaan op 'n paar mense se tone trap vandag, maar dit is die selle wat ek, en ek het hier oor geskryf ook verlede jaar, selfs met die hele Zuma debakel, en ek sê ook nie, ek is perfek nie, jy moet verkeer staan nie, teendeel, niemand is nie, ek staan voor in die rij met die meeste foute en sondes, maar ouens wil moun oor Suid-Afrika, en ek sien dit is een van my, wat ek nou, 4 maande terug achterkom, is daar is die constant die ANC dit, en Skelms dat, en inderdaad, die korruptie en goed is real, jy weet, hierdie Zuma, die Gupta's, Skelms is, dit is een werklikheid, maar jy wat op die dubbele witlijn verby gaan, jy wat nou die dag op pad Pretoria toe op N14 nie saam met my in die rij kan sit, soos ander mense, want jou tyd is belangriker as myne, en gaan op die dubbele G-lijn verby, gelukkig die polisie jou gevang, jou wetter, maar wat maak jou anders? Jy wat nie by die rooi lig stop, 100% nie, jy wat, ek kan aangaan en aangaan, wat jy 100 rand in jou kabel hou om die speedkoop te bribe, om met die dronk bestuur het vanavond huis toe, en jy is gevang. Wat maak jou anderste as die Skelms in die regering? As die Gupta's? En dis my is vraag. Nulle, het gaan oor nulle, is ja, maar bietjie minder. Is nulle, en is 'n kwestie van, is 'n klein sonde. Of sal ek eerder so sê, laas wat ek gecheck het, is daar nie 'n verskil tussen 'n klein en 'n groot sonde nie. Ja, nie groot nie. En ek dink daai is baie maklik om vir jouself te oortuig, dat ag, so klein dingetjie, is net 'n dubbele lyn. Nee, maar dis teen die wet. So wat is die voorbeeld wat jy nommer 1 vir jou, en ek sê jou naaste is, want jy sê allemaal het kinders of kinders die huis uit, maar wat is die voorbeeld wat jy vir jou laans jou, of die vrou laans jou, en meer belang as jy kinders het, wat is die voorbeeld wat ek vir my kinders stel in die kar, terwyl ek besig is om sulke goed te doen, maar in die selle asem wil ek praat van hoe Skelm die res van ons land is, maar in elk geval ek wil nie op 'n tangent die gaan nie, is net vir my ek kan nie genoeg beklemtoon en ek hou van wat jy sê, integriteit en besigheid, jy weet jou handskit dat jou ja wees, jou nee, die rest is van die duivel, is wat, ja. So, dit is vir my, dit is powerful, dit is so eenvoudig soos dit, laat jou ja wees, jou nee, die rest is van die duivel. Ja. Maar in geval, date night SA, ek wil nou nie, vertel my, gaan drill dieper hierso, jy het incredible ding wat jy hiermee besig is, fenomenale reaksie,
Hier is fenomenale reaksie wat ja, ek is amper 200,000 followers op Facebook. 200,000 followers op Facebook. Ek bedoel, dis nou soos hulle sê, is nou small feet. Ja. So vertel die klipkouers meer, wat gaan aan? Ja, so ek het in so 4 jaar terug het ek 'n groot kontrak verloor, by 'n groot kliënt obviously. En ek was bietjie sak en as ek moet sê, ek het in 'n restaurant gaan sit en ek het gehuil soos 'n baba, want ek vat my werk baie persoonlik. Jy weet, ek raak getroud met my werk. En ek het 'n bottel wyn bestel en ek het gehuil soos ek sê, soos 'n babietjie. En ek het net besluit, okay, wat nou? Dis okay, maar wat nou? Want ek het actually mense wat vir my werk, jy weet, so hulle moet weer terug aan hulle families toe, verstaan jy wat ek bedoel? En ek het geweet daai dag gaan kom, maar dit is nie lekker as dit kom nie. As jy hoor ek vir jou, want jy weet met hierdie groot companies, hulle begin dinge in-house doen, hulle raak ook slimmer, jy weet, and things change. Ja. Yeah. Okay. Ek gaan weet jy en ek het huis toe gegaan en ek het net nonchalant jok hierdie page oopgemaak. Date Night Ideas for Couples in South Africa. Ek het so lelike logo van die website afgetrek Google af. I didn't make anything. Ek het nie eens deurgedink ek wil besigheid begin nie. En ek 2 weke na die tyd het ek 'n notification op my foon gekry 22,000 followers en die mense soos en waar is die idees? Goeie hemel. Ja, dis die waarheid. Hoorie, maar ek ruk vir myself daarop nou vinnig. Jy's maar Google en ek research en ek gaan net opset mal. So die geleentheid het 'n bietjie na my toe gekom op 'n weird manier, maar ek het ook create as jy verstaan. Jy het nie gaan lê nie. Ek het nie gaan lê. As jy gaan lê het ja. Met jou bottel, laas jou bottel rooi wyn. Wat hopelik leeg is. Want dan sou hierdie nie gebeur ja. Nie. Nee, weet jy, baie dankie, dit is regtig waar. Ek is gelukkig nog iemand wat nog nooit gaan lê het nie. Dis net nie hoe ek operate nie. Ek het altyd my ad agency waarop ek terugval, jy weet, so dis daai, jy weet, dit dra my elke maand. In elk geval ek van jou rede, nê. Nee, sorry, ek het nou ook ons het hier ingespring op, wil ek sê stap 2. So ad jy te bemarkings. Ja, ag, dis wat die dis waar alles begin het na jou day job. Na my day job, ja, het ek my eie ad agency begin wat nou September 12 jaar oud is. Dit word Itsy Bitsy genoem. En daar's niks klein daaroor nie, net vir die Itsy Bitsy. Mal oor die naam. Dis net 'n oulike naam, okay? So, ja, ek het toe Date Night begin en weet jy, ek het net besef, want dis wat baie keer met ons entrepreneurs gebeur. Die geleentheid is voor jou oë. Dis daar. Maar jy wil dit nie sien nie of jy is bang of jy overanalyze dit of jy besef nie eintlik maar hierdie is 'n besigheid nie, verstaan jy? Want mense wil baie keer die wheel reinvent. Dit is nie nodig nie. As jy verstaan wat ek vir jou probeer sê. Absoluut. Nee, is wat hoe sê hulle is paralysis by analysis, exactly. Nee, jy overanalyze. Exactly. So ja, toe ek begin met dit en met my ondervinding by ontbytsake, jy weet waar ek online verkope gedoen het en daai toepas ek al daai jare se verkope toe op my eie ding. Jy weet want ek is eintlik net 'n Kirby salesperson op die einde van die dag. Verstaan jy? Of moet ek sê Nasha? So dis wat ek doen, dis waarom ek goed is. So toe moet ek begin leer van website developing, goed laai. Jy weet, ek het my eerste site, my Date Night site was eers 'n directory. Mense soek nie meer directories nie hoor. Hulle soek content. So dit ek het letterlik saam met hierdie Date Night gegroei as 'n persoon, as 'n entrepreneur en ek leer nog elke dag nuwe goeters en dis ek hoekom ek dit so ongelooflik geniet. Hierdie produk of platform leer my actually baie. Ah, ek hoor jou. Weet, so ja, daar's clearly 'n baie groot gap in die mark, jy weet, want om 22,000 followers sonder enige boosting campaigns te doen met geen logo, geen idees, dis net incredible. Ja, so dit is hoe Date Night begin het 4 jaar terug en intussen het ek die site al 3 keer oorgedoen want jy moet maar bou en bou tot hy reg lyk eventually, jy weet, want jy moet nie te stiek with the times. Dis die ding wat baie mense in besigheid ook doen. Hulle glo in hulle produk, hulle sê wel mense moet maar by my aanpas. Nee, pel. Dit werk nie so nie. Jy moet aanpas, jy moet verander. Wat, want jou kliënt verander. Absoluut. Wat het ek wil jy nie op die spot sit nie, maar as jy nou dink aan wat sou jy sê is van die belangrikste veranderinge wat jy aan die webwerf aangebring het? As jy ook advies kan gee vir die klipkouers daar buite, wat moet jy versigtig voor wees of bewus wees van? Wel, soos ek sê, directory werk nie. Jy weet, julle pages gaan kyk maar waar is hulle vandag. Dit is soos in mense gaan nie meer na directories nie, want jy kan enigiets Google. Yes, absoluut. Maar Google is die nuwe directory. Ja. En die grootste ding wat ek geleer het was of wat ek verander het, my eerste site was frilletjies en valletjies. En ek sien 'n frilletjie valletjie persoon nie, maar ek noem dit nou so. Dit was baie konservatiewe website. En een van my kliënte het actually vir my gesê, Lelani, ons love jou produk, ons love jou, maar ons hou nie van die website nie. Nou weer eens, ek kon op gaan sak en as gesit het persoonlik gevat het, maar ek het dit positief gevat. Ek sê, weet jy wat? Ek hoor wat jy actually sê. En ek het nodig gehad om dit te hoor. Luister na jou kliënt. Luister na jou kliënt. Moenie offended voel nie. Mm.
Toe dacht ek, okay, hulle het actually 'n punt beet hierso. En toe het ek het gaan verander, na 'n meer modern side toe, jy weet, 'n beter voeter, jy weet, gaan kyk wat is in op die stadium, en dit is wat ek verander het. Ek het die look and feel daarvan verander. Ek het copywriters skryf vir my, content te skryf, jy weet, ek het, so ja, ek het dit gedoen, dit was die verandering wat ek gemaak het, en my product is beter. Yes. En ek het baie gesukkel die eerste 2 jaar om advertisers te kry, want baie mense luister mos nie, so verdra hulle die woord date hoor, en dink hulle dating site, en niemand wil geassocieer wees met die dating site nie. Ek sien. En obviously is 'n nuwe product, so mense wil kyk of jy hier is, jy weet, om te bly, jy weet, gaan dit net 'n fly by night wees. Ja, ja. So as ek nou terugkyk na 2 jaar terug waar ek nou is, mense bel my nou om by my te adverteer. Yes. Nou dis 'n lekker business om in te wees. Jy weet, ons het bijvoorbeeld My Way Live, het ek 3 jaar gevat om aan boord te kry, Na 3 jaar het hulle eers aangestaan en nou is hulle so happy met die produk. Hulle love wat ek doen. So, moenie opgee nie. Vir alles jy weet eintlik 'n kliënt is perfek vir jou target, jy weet of jou vir jou target market. Kry ways and means om hulle eventually aan jou kant te kry. Verstaan jy wat ek bedoel? Hoekom ek wil net teruggaan. Hoekom het 3 jaar gevat? Wat is want daai is vir my en ek sien dit selfs nou kom ek vir jou vra. Ek sien selfs as ek kyk na klipkouers. Jy weet hierdie digitale game wat ons speel en ek het hierdie week 'n baie goeie afspraak gehad met een van die groot versekeraars, maar ook want die ouens hulle verstaan nie so lekker die hulle verstaan nie ons is besig met die toekoms van bemarking. En so ek sê dit reguit, ek weet ons ek wil niemand se tone daar buite trap wat nou 'n brand manager is of wat ook al nie. Maar die ouens verstaan dit nie. Waarmee ons besig is nie en hoe kragtig dit is nie, maar waar die liggie aangaan. So het hierdie ouens ook 3 jaar gevat dat die ligte aangegaan het of is dit hulle die kans nou maar net gevat en nog steeds nie geweet waarvoor hulle self inlaat om agter te kom, wow, was actually awesome gewees nie. Wat hoekom het dit so lank gevat? Of is dit net 'n kwessie ouens verstaan net nie wat aan die gebeur is nie? Wel, hulle het nie verstaan hoe dit gepas gaan by Date Night in die eerste plek nie. Nou, weet, nou die dag het ek 'n paal gedoen om vir mense te vra, besef hulle My Way Life en My Way is 2 heeltemal verskillende companies. En 90% mense het nee gesê, toe het 1 persoon gekom het, maar wat het dit nou met Date Night te doen? Nou my oulike copywriter Annabeth, sy het vir my 'n baie nice ding, 5 redes hoekom My Way Life actually gepas is by Date Night, want as jy hoë versekerings of insurance payments betaal, dan het jy nie altyd geld vir Date Night nie. As jy verkeerde besluite maak oor insurance, kan dit jou verhouding belemmer. Verstaan jy wat ek sê? Dis baie interessant. Dis so skerp. Ek bedoel, what the angle. Ja, exactly. Maar dis 'n benefit statement. Dis 'n benefit statement. Dis 'n voordele statement. Dis goed vir jou. Ah. Want ons beklei en is emosioneel. Onthou, voordele is what's in it for me. Presies. So, en natuurlik doen hulle dit vir die brand awareness ook, jy weet. Yes, en my prys is goed, want ek is in 'n baie bevoordeelde posisie. Ek het werk van die huis af, so ek het nie duur kantore om te betaal nie. So, my pryse is regtig relevant. Ja, ja. Dit het 3 jaar gevat, omdat hulle... Ek weet eintlik nie, want hulle het nie gesien hoekom hulle by my moet adverteer nie. Ek dink ek was nie persistent genoeg nie tot die laaste keer. Toe sê ek, hoorie, maar nou moet julle my nou sien. Ok. Jy weet, was dit nou weer, gee my nee of, ja. of bonger of? Jy weet, ek, ja, nee, anders stuur ek julle met my Danwil Diva op face, ok. Ja, dit was 'n absolute bulldog in my wat net wakker geword het. Jy weet, wat ek net vir, want ek het ook, dit is baie belangrik om die regte persoon te Maar jy het geglo ook. Ek het geglo. Want jy het geweet, hier is 'n voordeel. For My Way Life. Maar ek het nie met die decision maker gepraat nie. En daai is baie belangrik om by die decision maker uit te kom. Nou jy weet hoe moeilik dit is met gatekeepers en goeders, né? So in 'n wensie het ek seker maar net die regtering gesê wat hierdie persoon wat my kontak was, het gesê, "Okay, kom sien ons." En toe ek daai meeting kry, toe weet ek, dis nou my kopbreek. Ja. En dis waar dit begin het. En hulle het Januarie by my aangesluit en soos ek sê, ek het nou in my maand vir hulle gevra of hulle wil renew en hulle het vir my gesê, "Gladly." Is dit? Dis fantasties. Obviously, was it music to my ears, ja, jy weet ja, want ja. Is proof of concept. Ja, hulle betaal natuurlijk een ander type of een groter bedrag as die gewone listing wat die romantic getaway is. Verstaan jy? Ja, want ja, dit is een totaal ander mark. Tuurlijk. So, ek was baie, baie blij om daar nie te kry. En hulle het vir my gesê, hulle is baie met Date Night, dis 'n long term thing. Nou, dis wat ek wil gehoor het. Ek wil lang termijn verhoudings bou, want met Date Night probeer ek regtig verskillende mense se lewens maak. Want dis, ons het baie fun by Date Night, jy weet, dit is, I mean, ek celebrate love, liefde op die einde van die dag. Ek het die tattoo op my arm laat sit, liefde. Purely omdat ek so glo in my brand. En, maar daar is een ernstige kant oor het. Mense sky actually oor hierdie type goed. Jy weet, Severa Toe het gister ding gehad oor die getal in Suid-Afrika van skysake. Ons het gekyk, jy, ons het daar geloer. Dis gemiddeld 25.000 mense sky een jaar in Suid-Afrika. Ja. Ja, dis 25.000, ne? En hulle sê daar so wat ek denk van die stats wat ons gekyk het, dat 4 of 5, ons kon sê by die helfte van hulle,
het nie eers 10 jaar gesien nie. Gehaal nie, ja. Ja. So date night kan, ons het actually a philosophy in Engels wat sê, a divorce lawyer is way more expensive than a babysitter, so make date night a priority. Nou, die Tongri, Tongri kies in die waarheid. Nou, die reaksie wat jy nou gee, krijg altijd as ek my pula banner het by wedding expo, so sê mense, wedding expo. Is al a divorce lawyer by wedding expo, so ek lees die hele ding. Dang, lees. En dan obviously as hulle dit lees, lach hulle nou lekker daarover. En gepraat vir wedding expo, wat ek my expo altijd gedoen het, dan kom daar baie sielkundiges na my uit, en so my sê, hulle dink is so wonderlik wat ek doen, want dis die eerste ding wat hulle vir enige paartjie sê, wat dit oorweeg om te skei, is, gaan vir die volgende 3 maande, doen wat jy aan die begin van jou verhouding gedoen het, tap hy bad, gaan stap saam, doen hy special dingetjes, los die brief in die kosblik, jy weet, stupid goed, yes. Dit is wat jy toch laat verlief word op iemand, so, en dan 99% skei mense actually nie, dis wonderlik, net omdat hulle bietjie weer tyd aan mekaar maak, want, wat is die redes? Ons het nou kinders, ons het nie tyd nie, ons het besig hier, ek is die lis nie, jy weet, ons het geld nie. Die lys is baie lang, hoekom mense wegbeweeg van mekaar af. Jy irriteer mekaar, jy weet, jy het onderomlik werkstres, ons het verkeersstres, ons het hierdie land, jy weet, so lief is wat ek is, wat Suid-Afrika, dit is baie keer stresvol om land om in te wees, so dit maak ons negatief. So, jy weet, al daar goeders is aspekte, hoekom huwelike ook nie hou partyke nie, met social media, affairs, is 'n groot ding. Mense verloor belangstelling, want, ach nee, jou skool liefde gee bietjie weer aandag aan jou. Via WhatsApp of op Skype message, jy het nou soveel maniere. En daar is die punt, aandag. Precies, aandag. Aandag gee. Aandag, daar sê jy nou, die most powerful woord ever, is aandag. Verneek is nie altyd seks nie. Verneek begin by iemand wat bietjie meer aandag gee aan jou, jou laat goed voel. Jy weet, ek is in my tweede huwelik, en ek het 'n groot les uit my eerste huwelik geleer, na die seerkry, toe ek nou begin rustig daaroor dink. Toe besef ek, maar weet jy wat, ek het eintlik ook deel aan daai, dit wat gebeur het, want dit gaan oor die aandag element. Verstaan jy, en ek sê nie, dit is my skuld of daai persoon se skuld nie, maar as jy bietjie dinge, soos ek sê, in 'n perspektief daarna kyk, het gaan oor, jy beklei die hele tyd, jy gee nie aandag aan mekaar nie, jy beweeg uit mekaar het, so wat gebeur? Wat gebeur? Dis, ons is mens op die einde van dag, ek en jy, Jock, allemaal al buiten kan dit luister, you're just human. Verstaan, ons is gemaak om liefde te kry, om drukjes te kry, om te sê, jy's maar jy lyk mooi vandag, wel dan op vandagse onderhoud, jy weet, ons allemaal het, weet, daar is die 5 languages of love, en allemaal het, staan 1 language een bietjie meer uit as die ander, maar eindelijk is al 5 gepas op elke persoon, dit is, ek weet nie, hou jy daarvan as jou vrou vir jou sê, jy's maar wel dan wat jy behal met klipkouers. Ja, ek dink nie jy gaan ooit, ek vat nou love language, wat jy, en is so waardevolle ding in boek selfs, ek weet nie of jy ouwens, is het Gary Chapman. Die 5 love languages, is, ek is, myne is vat. Nou, meeste mans is. Ek gaan nie probleem mee as, omdat jy, as jy nie vir my, weet, soos jy sê, affirm nie, iets een compliment gee nie. Gaan dalk nie soveel inpak hê om my te complimenteer nie, maar ek gaan definitief sleg voel om te hoor, hey, well done op die onderhoud of goed gedoen daar nie. En vice versa. En absoluut. So, mens met jouself ook nie flous en net sê, well, I like touch, so ek kom, nou hoef ek nie vir hom te sê hoe oulik hy is, of vir die vrou nie. So, nee, absoluut, absoluut. Maar ook, jy weet, wat weer vir my is, om terug te kom na wat ons in die begin gepraat het van authenticity. Hoe jy die klippe gekou, Jy sit hier so en weet, en ek wil jou ook honor in daar op sig, want jy kan as maak sê, sy groot back date night is al geskei. Nee, dis waar die pyn, dis wat om nie te doen nie. Precies. Nee, dis hoe ons leer, dis waar jy juist vir al die incentive om het reg te doen hierdie keer. So dis, en ek dink, dit is ene wat Suid-Afrika nog ons honor nie, ons eer nie, foute genoeg nie. En hoor wat ek sê, kom ek illustreer met 'n voorbeeld, as ek het terugtrek na besigheid toe, ons Afrikaanse kultuur, en ek het ook so groot geword, dit was 'n kwestie van, hy het bankrot gespeel, shame, maar moet hy seker niks van besigheid af weet nie, en so kom hy bankrot speel, so moet nie jy vir my van besigheid kon vertel, as jy nou al 2 besighede hulle gat laat sien nie, nee, ek sou sê, daar ou weet, 'n hele paar goed wat om weet, nie te doen, meer is jy. Correct, en as jy gaan kyk, en hoekom ek, en ek kan dit op back up met feite, as jy gaan kyk na Israel, daar is een fantastische boek, ek het Dewald Pelser, Pelf my Dewald het miste BA, wat jy ons baie van julle sal weet van het, gaan check een bykie, ek het so 2 weke terug, toe stop ek een van my ginsling boek in sy hand, in 'n Startup Nation,
van hoekom het Israel die meeste genoteerde soos high-tech companies op die Nasdaq. So Nasdaq is ons alles high-tech software companies. Hulle die meeste, ek dink is 2300 van die genoteerde maatskappye op die Nasdaq is Israeli. En hoekom is dit? Nou die boek baie sal vir jou verduidelik in terme van netwerk, maar in hierdie geval is die netwerk geanker in die weermagsisteem. Weet om met die ouens, hulle die grootste reservis weermag in die wêreld. Omdat Israel so klein is, kan dan net 'n paar ouens op beslag army toe gaan en dan moet jy basies vir die volgende 20 jaar elke jaar gemaak jy draai. Soos daai ouens hulle army mobilize hulle die hele land. So hulle army is nie net 3 miljoen groot nie. Weet ek dink daar is 45 miljoen van hulle. So tegnies behalwe vir die ou mense en die kinders, is daar moeilikheid is hierdie ouens die engines start. Nee. So wat ook baie interessant is, maar hulle netwerk, ek was 'n lugmag, ek was 'n pilot, jy was 'n pilot, nou het ek 'n besigheidsidee, nou gaan ons na 'n pilot toe. Dis hoe hulle netwerk. So daar sal klaar weer 'n interessante, jy weet, sal ek sê les op sigself van netwerk, vertrouensverhouding, like-mindedness, al daai tipe van dinge. Maar die belangrikste is dat hulle houding teenoor failure. Hulle het geen probleem. Inteendeel, dis vir hulle niks snaaks as jy 3 besighede al gehad het wat fout nie. Daar's geen negatiewe konnotasie aan 'n entrepreneur wat 'n besigheid laat fout nie. Dis wonderlik. Dis die regte mindset. Geen negatiewe konnotasie. Dis die regte mindset. Is dit nie? Absoluut. En ek bedoel in daai soos hoekom ek sê en ek nou dit nou teruggetrek na jou toe van jy kan nou besluit hierso, ek gaan nie verder in die girl want sy is nou geskei of jy kan sê weet jy wat? Hier's failure, uit die failure is al lesse wat geleer, waardevolle lesse wat gelei het ook tot nou tot die site wat ek sê waar jy 'n impak het, 'n belangrike impak het op huwelike, wat 'n impak het op kinders, wat 'n impak. So dis vir my so belangrik met wat jy besig is hierso en ek wil weer eens vir jou 'n thumbs up gee. Baie dankie. Maar okay, so date night en weer eens dalk vir die paar harde baar boere wat nie kan Engels praat nie. Definieer net gou date night. Ek wil sê kom ons maak dit nou Bobbejaan proof die definisie. Wat is 'n date night? Hoe gereeld doen jy 'n date night? Ons weet wat die voordele daarvan is en dan gebruik weer wat is 'n tipiese voorbeelde van 'n date night. Okay, soos so ek sê altyd vir mense date night is dis net die term. Dis net 'n term. Date night beteken eintlik in my oë kwaliteit tyd, doen wat jy in die begin van jou verhouding gedoen het. As jy net daai doen. So vir my byvoorbeeld is 'n baie lekker date om te gaan fietsry en ontbyt te gaan eet. Dis vir my baie lekker. My man hou nie dit wenig altyd baie daarvan nie. So 'n lekker date night vir hom sal wees om te gaan action cricket kyk. Hy hou daarvan. So vir die boere daar buitekant sal ek sê, jy weet, julle het pragtige areas, mooi sonsondergange. Gebruik dit. Jy weet, gaan maak 'n piknik of net 'n gaan dek 'n tafel. Vrouens hou daarvan as jy moeite gedoen het. Dit gaan nie oor of jy spandeer dit nie. Dit gaan oor die moeite. Dis baie belangrik want dit gaan oor daai effort wat jy ingesit het om daai tafel gedek te kry, om die kersere op te sit, haar gunsteling liedjie te speel, jy weet? En so mense dink altyd ook dit is fancy ete, swart rokkies, duur. Dit hoef nie noodwendig duur te wees nie. Dit gaan absoluut oor kwaliteit tyd saam spandeer. As jy weet jou geliefde is mal oor ijskaats vir 'n voorbeeld nou. Vat hulle vir ijskaats. Al hou jy nie daarvan nie. Dis okay dat jy nie daarvan hou nie. Jy weet maar op 'n ander dag is dit oor daai tyd wat jy saam spandeer. Jy weet van lag en jy weet jy kan so lekker tyd hê. Ek het my man net so 2 jaar terug gegaan vir paint night. Nou hy wou regtig nie gaan nie. Ons het bietjie van 'n tiff gehad voor die tyd, né? Wie geniet dit die meeste? Hy. Okay, want hy het so geniet. Ja. En dit was 'n awesome date night. I mean, ek kan nie so 'n stokman teken nie. Maar hierdie mense leer jou en ons het hierdie Kersvader geteken wat deur die maan gaan. Dit was beautiful. Ja. So ons lag obviously nou nog oor, maar dit was 'n heerlike date night. Jy weet, ons het daardie amazing burgers geëet. So dit is regtig die simpel dinge eintlik. En as jy nie groot begroting het nie, dit gaan net soos ek sê oor daai moeite. Stuur vir iemand 'n mooi voice note, stuur vir hulle 'n mooi WhatsApp. Dit kos nie geld nie. Dis maklik, né? Dis maklik. Maar stuur net 'n beter WhatsApp is net van wat eet ons vanaand. Jy weet, of tel die kinders op. Sê bietjie, hoorie so, ek sien jou vanaand, ek's lief vir jou en dra daai rooi rokkie. Ja. Create iets. Yes. Verstaan jy wat ek vir jou sê? So dis sê vir my hoe gereeld, wat is die optimale kan ek sê frekwensie gereeldheid van dit een keer 'n week, een keer 'n maand. Ek neem aan die geheim is consistency weer eens. Consistency is baie belangrik. Ek sal regtig waar sê
ek wil amper sê jy is verplig in my oë om dit een keer 'n maand te doen. Jy weet, dit gaan maar oor begroting, tyd is 'n baie belangrike ding. Party couples is baie ver van mekaar of die man vlieg of weet daai tipe goed so. Maar een keer 'n maand sal ek sê maak tyd vir jou en jou vrou. Baie belangrik sonder die kinders. En wat? Ure sal die job doen, maar as jy sê baie keer is dit net 'n WhatsApp. Dit kan 'n ek sê nou elke, maar nie verskoning nou elke week net WhatsApp stuur. Ja, nee. Dit gaan ook nou nie werk nie. Hoorie, maar voordat ek vergeet ek moet die geleentheid gebruik maak actually. My Date Night app is gelaunch op Android, nog nie op Apple nie, jammer. Ek self 'n Apple user. Ja. So ek kan nog eens my eie app gebruik wat, nie. Wat is gaan search net Date Night? Date Night reminders, Date Night reminders en wat ons daar so doen is jy gaan stel vooropgestelde reminders. Ons het vir mense klomp voorbeelde klaar gaan insit vir die wat nie wat kan creative dink nie. Ja. Dan kan jy kan jou eie messages ook insit. So dan kan jy gaan sê volgende week Dinsdag 8:00 moet hierdie reminder uitgaan. Volgende week fantasties. Woensdag 9:00 moet hierdie ding uitgaan. So ons gaan doen die werk vir jou. Jy vat 'n bietjie tyd, doen dit sommer terwyl jy op die toilet sit, okay? Jy weet, wat is die lekkerste tyd om op jou foon te wees? Produktiwiteit. Ja, exactly. Baie produktief. So maar net hierdie deur te maak nie. ek moes dit sê. Wel, oor twee redes, ons weet wat die eerste rede is, maar die ander is dit kan skelm voorkom en jy wil ook nou nie iets create wat nou nie daar is nie. Okay? So gaan doen dit in jou stilte tyd, gaan set vir jou reminders vir die volgende maand en hierdie dingetjie stuur net heeltyd die reminders vir jou. So dis Date Night reminders. En dit is net op Android nou beskikbaar. Ek splaas dit nou daaroor gepraat. Ja, ek is baie bly jy noem dit, want hierdie is nou ons het weer eens dit klink of ek al my gesprekke alles wat ek by jou deel net gister, maar ons het net gister het ons ook gepraat oor ons het gepraat oor netwerk en ook hoe is daar en ek het die vraag gevra. Is daar enige tegnologie beskikbaar heuriglik wat jou help? Kom ons noem dit nou maar 'n CRM-sisteem met ons vir besigheid wat vir jou daai e-pos outomaties uitstuur of daai reminder, weet se klassieke sales tool, maar is daar iets wat mense as persoon wat my gaan herinner, ook as ek het, ek moet vir Leilani 'n WhatsApp stuur 6 maande later net om te hoor hoe gaan dit, want dit kom terug na netwerk is verhoudinge, en ek het toevallig gesê, ek is skuldig daaraan, want ek ontmoet oulike mense, en dan baie keer het jy net vinnig gechat vir uur of twee, daar was nie noodwendig, weet, en as weer eens, dit gaan altyd oor 'n besigheidskonneksie of iets nie, maar weet jy, my kontaklys groei, en ek sê dit nie om te brak nie, ek moet die ding ergens gaan skoonmaak, maar nou sal daar is duisende mense, nou maar kan ek... Maar onthou nie, maar jy werk ook aan, so moet nie jouself... Correct, maar nou kan ek nie onthou wat jou naam is nie. Ek kan onthou, ons het koffie gedrink, ons ek het jou by die ding gesien, en jy doen dit, maar ek, wat is jou bloody naam? En ek nou, dink jy nou, ek gaan nou skrul, deur al my lys om te onthou wie jy is, ek gaan nie. Nou gaan hy geleentheid, daar gaan hy geleentheid om weer te kon incheck, vriend, besigheidskonneksie, wat ook al. So nee, dit is interessant nou, want daai ding doen presies dit. So dis dalk die oplossing is. Hoorie, maar mense moet my asseblief net nie judge op die app nie. Dit is ek is obviously nog 'n klein company, so is met 'n limited budget gedoen. Dis glad nie amateur gedoen nie. Dit die funksie van die app is om vir jou reminders op te stel. Dis al wat hy nou kan doen. So, jy weet, ek wil nie. Nee, maar help, dit help is dis 'n groot plus. Dis 'n wonderlike, dit is I mean ek obviously hou baie daarvan. Maar ek wil net nie mense met my judge op, weet, maar ek gee nou nie die idee is en dit nie. Die hele idee is, want my begroting kon net nou dit doen, is die reminder aspek. Absoluut. Precies wat is, ons is in baie besige tye. I mean, allemaal hou toch daarvan om so'n briefiekie te kry. Maak nie saak hoe groot jou bankrekening is of hoe suksesvolle besigheidspersoon teen. Ons is mense. Dit is daarom maar lekker om dit te kry. En vooral going back to basics, ek dink weer eens waar so lief is wat ek vir digitaal is, ek hou van papierlose omgewing en eintlik haat papier. Maar weet jy wat, as ek skryf, jy sien hierso. Dis 'n pen en papier. Ja. So ek journal wat ook al, ek soek pen en papier. Andersins wil ek niks met papier te doen. So daar's is asof mense self vir ons default setting, ek dink ons kom terug na daai die basics van en dit niks met digitaal te doen eintlik nie. Maar kos gebruik die tegnologie soos jy sê om jou te prompt en so aan. Dis fantasties. So maar jy het nou 22,000 weggespring mee. Ja. En nou sê jy by 200,000. Amper 200,000. Goeie hemel. En is daai wat is kon jy 'n korrelasie sien van wat het gebeur? Wat het jy anderste gedoen? Wat het weet die advertensie, die webwerf, wat sou jy sê was die bydraende faktore wat jou nou hier by die 200,000 gekry het? Wat's anders? Ek dink dit help baie dat ek kreatief is. Jy weet, ek het onmiddellik toe ek nou sien hier is 'n gap, het ek onmiddellik verstaan wat om te doen.
weet ek het nie nog gewonder, o, heerlikheid, ek is so, wat is 'n date night nie? Weet, wat moet ek post nie? Ek het daarom daai gawe gekry om, weet, ek is baie kreatief. Maar dis ook jou besigheid van 12 jaar, nie? Ja, ja. Itsy bitsy, want dit is ook, daar moet jy kreatief wees vir farmers. Ja, en ek is daarom nogal romanties ook, so, ek dink hoe dit so baie geword het is, want baie mense is vir my, hoe het jy by so baie followers uitgekom? Wel, dit is eintlik logies, geld. Weet, ek glo in bemarking. Ja. Jy kan nie jou produk promote nie. Jy kan vergeet dat hy organically net gaan groei. Verstaan, ek het tot by 22,000 organically gekom, maar nou dit moes nou van my afgang. En ek het altyd my content fresh gehou en ek het geluister wat my followers sê. Jy weet, so baie keer sal iemand gesê het, ja nee, maar ek het nou nie daai tipe budget nie, of stuur bietjie iets in Durban, dan doen ek dit. Jy weet, ek het my nie daarin afgeveen. Ek het actually gedoen. So jy moet heeltyd luister wat jou audience vir jou sê. En is dit in die vorm, is hoofsaak in die vorms van comments? Comments, inbox, messages, mails wat mense vir my gestuur het. So dit het purely oor dit gegroei, want my content... So weer eens, jy luister het net aan die kliënte geluister. Ek luister die hele tyd en ek is baie bewus van my surroundings. Waar ek ook al gaan, hè, sien, probeer ek altyd kyk, maar is hierdie dalk 'n date idee? Is dit, jy weet, so ek is baie bewus van waar ek gaan, of ek na Harties toe gaan, of net even as ek hierna toe ry, kyk ek altyd wat sê die billboards, ek luister wat die radio sê, weet, so ek is baie bewus om die hele tyd vast te bly, so ek soek die hele tyd informatie wat ek kan share, die hele tyd. En ek dink dit is baie belangrik, want baie keer wat met besighede gebeur, hulle het by 'n ad agency 'n strategie gekry en hulle stiek toe het. Meantime, hulle kom agter dit werk nie, maar ons moet by dit stiek. Nee, as iets nie werk nie, verander dit. Dit is my filosofie. Yes. Jy weet, so, ek het ook al mense op my page geban, om met jou eerlik te wees, want... Ek wil baie. Ja, is dit. Okay, ek well, nee, love die ban button. Ek ban en ban en delete. Ek het, nee, ek is ek groot, skroom nie. Ek ban baie vanaf. So, as jy wil kom nonsens praat op my page, of negatief is... Jy weet, daar is genoeg pages daar, as jy nie happy is met die gastehuis wat ek weet, voorstel, of met die piknik wat ek voorstel nie, dan gaan klaai jy by die supplier, nie op my page. Ek laat geen negativiteit op my page toe nie, soos in glad nie. Ek is baie streng wat dit aan betref. En ek dink mense het ook in die 4 jaar gesien hoe ek groei, want ek oral waar kom, weet, die mense ontmoet my, en sê hulle, Melanie, ons kan sien jy is passionate. Dit is iemand wat my glad nie ken nie. Hulle sien dit purely van die comments wat ek, die post wat ek doen, en die manier wat ek comment. Jy weet, so... Dis daai extension ja, van jou persoonlikheid, jou mens wees. So ek dink, dit is hoe ek hierdie ding gekry het waar hy nou is, en ek het die hele tyd my produk vars gehou. So as ek som ek reg op, dis 'n klassiek, so met ander woorde, ek sê uit 'n besigheidsmodel oogpunt, so jy het hierdie groot getalle, wat weer eens, ek bedoel, dis baie impressive, om selfs daai 22,000 is, daar's min besighede wat dit ooit sal sien. Of, ja, vir al organically. Exactly. Nee, so ek sê al betaal, sal hulle dit nie sien nie. Dit is verseker so. Geluister na die audience gegroei, en van daar af is dit, okay, ek het hierdie klomp oë, okay, besighede, kom, wat relevant is, kom, gooi hulle brand, en hulle koop spasie. Ja, maar dit is hoe ek geld maak. Baie mense vra my so, hoe maak ek geld? Wel, ek maak geld oor, precies dit, advertising. Ek het 'n groot audience, so advertiser wil met die audience praat, so yes. Dan charge ek hulle obviously, sekere bedrag, en dit is wel my ervaring van sales inkom, by al die companies waar ek gewerk het, waar jy sales package by mekaar sit. Yes. Die kry banner, die kry dit, jy weet, ek het verskillende package, en ek hou ervan om on top of my game te bly, en die beautiful ding van Facebook, ek gee nie om wat enig iemand negatief oor Facebook sê nie, ek praat van besigheid. Yes. Is, Facebook het soveel goed wat hulle vir jou aanbied, hoor. As jy daaraan gaan dink, jy weet, hierdie polls wat hulle vir jou opstel, jy kan nou listings doen. So jy moet heeltyd jou social media so update, dat jy heeltyd weet wat Facebook vir jou aanbied. Want hulle het albums, videokies. Verstaan, jy betaal nie vir jou goed nie. Jy moet dit net reg gebruik. Dis daar. Ja. So leer hoe hierdie goed werk. Jy natuurlik betaal jy vir 'n boost campaign in paid advertising. So ek sê nie, jy betaal vir dit. Ja. Maar die platform bied jou soveel goeders aan. So regtig, want baie mense... want met my ad agency hanteer ek baie social media vir ander kliënte.
So ek is 'n groot groot fan van social media. So die lekker ding is jy word betaal om op hoogte te hou van vir jou eie vir jou vir daai tyd is hy. Exactly. So ja, be on top of your game. Jy weet as Facebook nuwe veranderinge het op die page, gebruik dit. Moenie bang wees om dit te gebruik nie. As jy nie weet hoe 'n paal werk nie of 'n gif of 'n gif, ek weet nie eintlik hoe my woord te sê is dit. Ek noem dit 'n gif. Ek weet nie. Okay, gif. Ek sê gif. So jy weet as jy nie weet hoe dit werk nie, lees oor dit. En al wat jy kan doen is dit delete as dit nie werk nie. Verstaan jy, dis soos 'n printed magazine of 'n billboard. As dit uit is, is dit uit. Dis is vandag se onderhoud. Dis live. Wat ek gesê het ek gesê. Maar die ding met social media, as jy ietsie verkeerd gedoen het, weet of ek wil nie sê want jy het nie verkeerd gedoen nie, maar as jy 'n spelfout gemaak het en jy kan dit nie, weet, edit nie, delete, doen dit oor. Dis wat dit is. Moenie jou hande in jou hare daaroor hê nie. Dit is uit en uit en dit is jy's reg en inteendeel ek het net gisteraan 'n pamfletjie ek sit in die sitkamer sien ek 'n pamfletjie wat ek onthou dit was ouens wat gitaarlesse aanbied en hulle het beginners gespel met BEGG dis so die woord en dis so al yes girls all right okay shame weet maar die res is actually so oulik maar dis gedoen daar's 5000 geprint en hy's afgelewer Exactly. So wat doen jy nou? Geef my uit. Wat hulle het obviously uitgegee want jy het dit gekry. Ja, nee, so ek dink nie hulle het dit gesien nie, maar die punt is wat jy sê, jy kan niks daarmee, jy kan dit nie regmaak nie. Jy weet ten minste met sosiale media en so aan. Maar jy's reg, ek is 'n groot Facebook aanhanger as bemarkingsmasjien. En ek sê altyd ek het onlangs met ouens ook ouens wat my nader en wat verhelp met sekere goeder, veral met die sosiale media bemarking. En wat snaaks is, en ek het ook agtergekom, ons weet nie hoe om Facebook te gebruik nie. En die eerste vraag wat ek altyd vra, en Klipkous al buite, ek vra vir julle ook die vraag, weet julle die belangrikste, die stap 1 van 'n Facebook bemarkingsveldtog is jou webwerf. En die ouens wat nie weet waarvan ek nou praat, wat my webwerf? Ja, jou webwerf. Alles begin daar. So ek wil sê dis dit en hulle wat hulle noem ou Facebook pikseltjie. En as jy verstaan wat 'n Facebook piksel doen, dan sal jy verstaan hoekom jou webwerf so belangrik is en dan sal jy in aan nommer 3 is daai wat ek dink is vir my die holy grail van bemarking en heiliglik is wat is daai lookalike audience van Facebook. Waar Facebook vir jou meer gaan soek van wat jy soek, maar jy moet vir hom iets gee om mee te werk. Daarom is jou webwerf so belangrik. Maar ook ek sê nou dit, nee, maar obviously dan kom die moeilike goed soos content. Wat kommunikeer jy met jou luisteraars, jou raai oë wat hulle laat terugkom, wat dit laat consume, wat hulle laat klik nê. Maar dis die moeilike deel. Maar ja, dis vir my nogal interessant hoe party ons ons wil Facebook adverteer. Hoe lyk jou webwerf? Is nie hy's 20 jaar oud. Man, dis ja. Ons gaan eers daai regmaak, dan gaan ons oor Facebook gesels. maar nie te min. Ek wil gou-gou 'n bietjie raad gee oor die content. En daar gaan dalk mense wees wat weet hulle oorrol of dit is 'n positiewe of 'n negatiewe gedink gaan sien. So wat ek het doen is veral as ek bietjie weet writer's block kry want ek skryf op myself nie, maar weet as ek nou ek weet nie lekker wat my topics hierdie maand moet wees nie, dan gaan doen ek baie research. Dan wat ek doen is ek stuur 'n paar artikels vir my copywriter en ek sê vir 'n rewrite. Nou, jy steel nie die inligting nie. Ja. Jy gebruik dit net in jou eie land se taal, jou eie lingo. So as enige iemand bietjie vashaak en hulle weet nie wat nie, doen nie dit. Gaan Google jou industrie. Kyk wat ander mense in ander lande skryf daaroor en vra net vir jou copywriter om dit net vir jou tipe van te herskryf want onthou jy mag nie net die kopie so gebruik nie. Dan sê hulle obviously daai persone krediet gee. Maar ja, so dit is iets wat vir my gewerk het veral as ek nie weet wat nie. Jy weet, as ek dink is baie goeie advies. Is baie goeie advies en ek dink soos jy sê dis ook wat mense moet onthou ook selfs as ek dink met Klipkous Afrikaans het baie keer en oor die algemeen my content word hier geskep waar ek nou met jou gesels. So dis vir my dis wat vir my so belangrik is en ek dink baie keer mense verstaan ook nie nog nie. Ek dink daar's duisende luisteraars daar buite en ouens wat die waarde verstaan, maar die content is reël. 'N joernalis kan nie herproduseer wat nou hier aan die gebeur is nie. En dit is hoofsaaklik dank aan jou. Jy weet want jy daai entrepreneur kom en hy bring sy advies, sy ondervinding, sy besigheid en hy kom maak hom oop. En daar is my content. Maar nou vat ons dit en dit moet in Afrikaans gepolish word. Daai transkripsies wat oor. So op 'n of ander dag maak jy
ons dit, wat jy ook doen, ons maak het verbruikersvriendelik. So dis nie, alles is nie revolutionair en niet en so nie, nee, maar ons maak het veel makkelijk om te luister, ons maak het veel makkelijk om te gaan lees. En ek dink baie keer as ouens nou wil weer simpel raak van o, hierdie ding is nie, ek het vir jou makkelijk gemaakt om dit te kan consume, net soos wat jy nou doen. Nou, as Amerikaanse tydskrif, maar nie, hy moes geherskryf word in Suid-Afrikaanse konteks, of hy is in Afrikaans geskryf. Ek het veel makkelijk gemaakt om het te verbruik. Sê gou vir my, interessante ding, jy het nou gepraat van, ek voel baie onderwyserig vandag, ek weet nie wat die hel hier aan die gang is nie. Vergewe my, Lipsy Dipsy, meer gous, mevrou Botha. Ek sit oorkant op, okay. Was dit juffrou Botha, wat was al, ek kan eerst onthou, maar, nee, yes, ek voel baie onderwyserig. Die topics, is nou interessante ding wat jy, so het jy tema vir die maand, en dit kom, weet, so die, en gee voorbeeld, so wat, hoe gaan jy, bepaal jy topics, so praat 'n bietjie meer om dit asseblief, en dan wat, hoe gaan jy te werk, weekliks, daagliks, verander die topic, maand 2, en dan wat is die typiese topic? Ek wou die topic ding gedoen het, en omdat ek alleen werk, het ek agtergekom, dis heeltemal te veel werk. Ek het, ja, dit het net vir my gewerk nie, so ek doe nie die team ding elke maand bijvoorbeeld nie, want dis purely net te veel werk, jy weet, dit raak 'n syfers ding, die geld het erop uitmaak, daai te bring. So, ek werk nie met themas, met topics nie, maar ek werk wel met 3 baie belangrike goeders. Soos nou in Augustus maand kom ons Date Night Awareness Week op. Nou, Maart en Augustus is blykbaar, according to studies, is dit van die mense skei. Prachtig. Ok, so ons doen die Awareness Week, nou hoe dit werk is, mense registreer vir niet, dan kry hulle, omdat hulle registreer, 'n paar vouchers, weet, dit is net 'n pluspunt, basically, het niks om te verloor nie. En dan die week voor die Awareness Week begin, kry jy in jou, weet, in jou e-posse 7 date idees. Nou ons sit en ons dink baie oulike idees uit wat vir almal gepas is. Oud, jong, vet, maar lang, kort, ryk, arm, jy weet, dis vir almal. En hierdie 7 idees is om mense te encourage om vir die Awareness Week elke aand ietsie te doen, of elke dag. En die hele ding, hoekom ek dit doen, is soos ek sê, omdat dit die divorce tyd is, en Augustus vir my is 'n lelike maand. Jy weet, dit is... Ek hou nie van Augustus. Oei, ek ook nie. So, dis uit die winter uit, mense spandeer die geld, ek kom uit hulle huise uit nie, weet, so, hierdie bemoedig jou net, basically, om te sê, ek weet jy wat, kom ons commit aan die 7 dae, en kom ons geniet het. En mense, kan ook 'n amazing pryse wen, jy weet, as hulle obviously check-ins doen, en hashtags doen, maar in die tyd van die Awareness Week. So, hulle moet asblief registreer vir dit, ok? En ja, so die Awareness Week is een van my belangrike themes, en dan obviously Month of Love is in Februarie. So, in Januarie begin ek al baie, baie focus op wat vir Valentijnsdag, want geloof dit of nie, daar is actually baie mense wat Valentijnsdag vier, wat my werk vir my lekker maak. Ek het van tevore nie aan Valentijnsdag gegloon nie, voordat ek met Date Night begin het nie. Ek het al gedink, is 'n money making thing, ek dink het nog steeds, maar moenie, dit hang van persoon tot persoon af, moenie laat het 'n money making thing wees nie. Verstaan jy, moet nou nie gaan staan... Dis jou reminder. Exactly, moenie gaan staan 'n R2000 betaal vir 'n bos rose, wat jy anyone nie die geld voor het nie. Verstaan jy? Bere eerder aan R2000, jy gaan spandeer het vir daai geliefde se verjaarsdag, sal ek sê. Maar doen ietsie. Dit is toch lekker om, weet, 'n roosie te kry of 'n briefie of wat ek al. Of gaan uit die 13de Februarie of dalk die 15 as jy anders te wees, ok? Dit is ook hoekom ons Month of Love celebrate. So daai 2 is die 2 grootste themes wat ek doen in Date Night. Dan die ander derde ding is, ek fokus op top idees in jou provinsie. So mense kan na my website ook gaan, datenightsa.co.za, dan sal hulle op die tuisblad sien, daar is nou top winter ideas vir Mpumalanga, Limpopo, Pretoria. Jy weet, so dit is, ek doen... Ja, maar die weer, dit is so, want het reen in die winter, in die Kaap, wel, ja, is wonderstel om te reen, en dan ons is wonderstel, so jy kan nie net sê, weet, soos jy sê, in termen van ideas, wat gaan geld hier, waar die son deeltyd skyn, of aan Pretoria, en dit gaan noodwendig in die Kaap werk. So graag, ek jou reg. Exactly dit. So dit is my ander thema ding, is om te sê, hoorie, gaan kyk na my website, wat in jou area te doen is. Weet, dit wat jy daar kan doen. Daar had ek ook iets van alles. So daar is my 3 belangrikste themes, as ek jou kan antwoord op dit. En dan, ja, my posting, weet jy wat, ek hou baie ander pages dop, om te kyk wat hulle doen.
Want jy weet wat Richard Branson sê, the best ideas are started, you must just do it better. Maar is dit nie? Niemand, jy hoef nie die wiel... Ek wil nie kent nie, maar jy moet nie die wiel gaan reinwen. En dan gaan change ek net bykie, dan laat het by my audience aan. Ek doen baie research, regtig waar. Ek gaan kyk baie wat ander mense doen en dan incorporate ek dit net op my page. Baie waardevol advies. Daai, ek kan nie dit genoeg beklemtoon nie. Maar dit is wat ons, dit is James Altucher is een van die podcasts wat ek baie lief is voor. Ek gee vir sy boeke en teen ek sê ek sal die Klipkoers aanbeveel. James Altucher, snaakse van, so kort joetjie daar in New York. Fantastiese entrepreneur, baie ek dink is Choose Yourself, dink ek is sy eerste boek wat uitgebring het. Maar hy noem het Idea Sex. Hy het dit gesê. Hy sê dis dit, vat een idee, hierdie idee, hulle slaap saam en dan jy like en dit, nou die ander, dis nou sy grove breintjie, dis ons weer die normale sinergisme. 1 plus 1 is 3. Nee, actually. Maar dit is presies wat het is. Is bring daai idees en dit is weer eens soos 'n beklemtoning. Wees wakker en dit is, weet as jy daaraan dink en ek weer nie soos 'n onderwyser klink nie. Hier sien ek gaan ek alweer. Net vir die rekord, jy klink nie soos 'n onderwyser. Ja, ek voel soos een vandag. Ek is nie gewillig. Ek wat jou so laat voel. Nee, ek het hierdie ek dink die hele tyd daarop. Nee, ek is nie altyd ek is lief om goed te deel, maar ek voel net vandag baie prekerig. Ek dink dit begin met die ding is met die tapets. Nee, met daai met wat ek gesê het met integriteit en besigheid. Dis hoekom ek 'n bietjie prekerig voel. As jy gaan kyk na Uber, kyk na Airbnb, ek weet almal ons praat nou natuurlik, hulle is baie relevant met wat hulle doen. Dis nie nuwe idees nie. Uber het nie eers opgekom met die car sharing nie. Airbnb het nie eers opgekom met nie. Hulle het net gegaan en het hom verfyn met hulle sagte waar hulle te werk gaan en so aan. So daai sê dit vir my weer eens as jy ooit dink, dis min besighede wat van scratch af inteendeel, ek dink altyd aan jy het nou van Apple. Ek dink dit was as ek reg kan onthou, verbeel ek my dit was ek moet nou sê Xerox. Anyway, hulle het in die muis uitgedink nie. Ek dink Steve Jobs het die muis gesien. Hulle kon nie uitfigure om die ding te gebruik nie. Toe gesien Steve Jobs die muis. En daar launch Apple die eerste muis. So ja, dit is, daar's geen wat s'ie woord skande. Inteendeel, goeie besigheid begin by research. Kyk wat die ander ons doen, kyk wat best practice is. Tweak het vir jou mark of kombineer twee idees. Dis waar die groot geleenthede is. Datenat SA op hierdie stadium is die enigste, en ek is baie trots op dit. Yes. Is die enigste een in Suid-Afrika wat ek doen wat ek doen. En ek wil dit baie graag so hou. Ek dink kompetisie is gesond. Ek dink dit hou op jou tone. So as ek sê ek wil dit so hou, bedoel ek wil die leader bly. By all means, en ek weet dit gaan eventually gebeur, en ek berei myself vooraf voor, want dit het al bietjie begin gebeur met mense in die Kaap, wat my idee, wat hulle self ook date na het, is hy genoem het, so dit het bietjie gelei tot papierwerk, wat tussen ons moes uitgesorteer geword het. Ek hoor jou. Weet jy, dit het my ook laat besef, ek moet bietjie back to basics gaan. So ek het weer eens die positief uit daai ondervinding gevat, en hierdie mense het baie goed hanteer, so dis daarom die saak is uitgesorteer. So ek weet, ek gaan nie altyd die enigste in Suid-Afrika wees wat dit doen nie. Daar is ook companies wat genoem word Date Night Box of Date Factory. Wat hulle doen is baie oulike idee vir al Date Factory. Ons werk met hulle. Dit is 'n box wat jy elke maand by jou huis kry met allerlei goedjies in. So hulle dink die date idee uit vir jou. Dis ons is nie kompetisie nie. Ons werk saam met mekaar. Ek groei heeltemal daarom saam met mense te werk. Hulle is goed om, jy help met die idee generasie en hierdie ouens exactly. Maak wat die idee wat ek gee is kry 'n Date Box. Yes. Sorry, yes. Dis die idee wat ek gee. Ek encourage mense like vir al nou in die winter. Kontak Date Factory, jy weet, gaan op hulle website, hulle het amazing idees, ook weer eens vir alle begrotings, en het is fun. Jy hoef nie te dink nie, die box kom aan, en die dinkwerk is gedoen vir jou. Dit is baie companies of websites en magazines, skryf oor Date Night, dis natuurlijk waar ek baie van my leads ook kry. Hulle skryf oor Date Night en so, maar daar is nie 'n dedicated company wat fokus op dit nie. Nou die nice ding vir my van dit, in die posisie waar ek nou is, veral met Romantic Getaways, hulle soek lankal 'n platform waar hulle kan juist fokus op hulle romantiese pakkette. Hulle het nie keuses gehad van tevore nie. Hulle moes maar geadverteer het waar het my ingepas het, jy weet. Ja, is nie 'n niche channel nie. So nou is, jy weet, en dit is hoekom dit net Date Night net groei en groei en groei. Want mense begin besef, okay, maar hierdie is finally die mark wat ek soek. Daar's nou plek wat met my
kliënte kan praat. Ja, ja, ja. Ja, so dis hoekom ek het groot drome nog vir Date Night. Leilani Kieter, die Danville Diva. Dit was heerlik. Ek sien ek het gesels so lekker met jou, maar weer eens well done wat jy mee besig is. Soos ek sê, ek is en ek kan dit nie genoeg beklemtoon nie. Jy maak die wêreld 'n beter plek terwyl jy 'n rand maak. Ek wil almal daar buite aanmoedig. Al die klipkouers, sorg kry idee, kry jou besigheid, kry element van jou besigheid wat jy seker is jy maak die wêreld 'n beter plek. Maar weet jy, ek gun jou jou rand wat jy genereer. Baie baie dankie. En ek sal 'n bietjie in die show notes 'n link na die webwerf en so aan sien en sterkte. Ek sien uit om te sien hoe jy Augustus vir almal beter gaan maak. Ek gaan vir jou e-pos sê die beter gestreek. Ek is reg. Prima, dankie dat jy ingekom het. Heerlik met jou te chat. Ja, ek het dit baie baie geniet. Baie dankie hoor. Dis 'n groot plesier. Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com. En teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie. This is CliffCentral.com.